is parmantig. Baie chicks is salig onbewust daarvan dat die pad na 'n man se hart 'n one-way deur. Daai ookie wat hy in jou zapertunnel indruk is. Met net een pan kan jy 4 mans tevrede hou. Jy weet dis wat jy soek. En so ook jou borste en as. Wat doen die ander vrouens? Elke aand na ete kry ek lekker wors, hoor. Ek kyk na sy maag en hy kyk na my tiete. Rol dan vark in die pan dat hy res optel. Ek braai klomp kak in my pan en my ouwe is happy en klim op my para. Een rikkie later is dit hoe sy eiers lyk. Lekker gaar genaai. Dis nou typies. Vra enige chick op straat en jy sal dieselfde antwoord kry. Jy kan gewone toebroodjies ook probeer, maar die trusty ou braaipan sal die peel in jou panty sit. Wel, die pan is 'n vriend en ook 'n vriend van jou koek. Wil jy nou meer? Ek gaan myself besmeer. Daar lê opwindende tye voor.